Filippense 3 vers 13 sê: "Nee, broers en susters, ek reken self nie dat ek al is wat ek moet wees nie. Maar een ding is verseker, ek vergeet dit wat agter my lê en ek strek my uit na wat voor lê." My en jou potensiaal, my vriend, lê nie in ons gisters nie en dit kan nie gevind word in wat ons alreeds vermag het nie. Moenie toelaat dat die verlede jou potensiaal saboteer nie. Mense wat ons nog nie vergewe het nie, hou ons terug. Verwyte hou ons terug en ons mors ons tyd op wat kon gewees het. Ons kan nie vorentoe beweeg nie, want ons het nog nie gedeel met die wonde van die verlede nie. Baie mense is so vasgevang in die verlede. "Ek het alles gehad tot my man my gelos het. My besigheid was so suksesvol totdat my vennoot my verneuk het." Maak jou los van die verlede. Wat wil jy nog bereik? Begin daai droom lewe wat jy al jare mee loop. Paulus moedig ons aan om ons uit te strek na wat voor ons lê, maar jy moet iets hê om na uit te strek. Begin weer droom. Ons potensiaal lê in dit wat ons nog nie bereik het nie. Die bevordering wat ek nog nie gekry het nie, die verhoging waarvoor ek so hard gewerk het en in die siele wat ons nog nie gewen het vir die koninkrykie. Strek jou uit na wat voor lê, my vriend. God het jou toekoms gepak met potensiaal. Abba Vader, baie dankie, Here, dat Jeremia 29:11 sê U beplan vir ons 'n toekoms van voorspoed. Ons eer U, ons loof U en ons prys U daarvoor. Dankie dat daar potensiaal in ons is wat U in ons geplaas het. Dankie dat ons ons kan uitstrek. Help ons om onsself los te maak van dit wat agter ons is. In Jesus se naam. Amen.